Wanneer jy jou mure of plafonne wil verf, hoor jy altyd van mat en laagglansverf. Maar wat presies is die verskil en hoe kies jy die regte een vir jou spasie? Ons vriende by Metal Paints is kenners op hierdie gebied en hier om ons touwys te maak is Ilona. Ilona, wat is die verskil tussen sheen en mat? Kom ons begin by die begin. So mat het 'n mat afwerking. Ja. Hy het 'n filler, so daar waar jy klein imperfections wil wegsteek, gaan jy 'n filler gebruik. So as jy ongelykhede het en so aan, kan jy net oor dit verf. Dis reg, ja. Ons praat nou nie van krake nie, net klein imperfections. Net klein imperfections, okay. Ja. En dan jou laagglans het 'n ligte glans in hom. En hy werk meer vir waar jy high traffic het, plekke wat gou vuil word, vir as jy prakties daaraan wil dink, kinderkamers kan jy lekker verf en daai mure veer lekker skoon af. In speelkamers en sulke goed. En dis reg. Die low sheen werk ook beter vir badkamers. Hy werk beter vir badkamers vir die vog. Jy weet, met 'n mat gaan jy sien hoe die druppeltjies teen die muur afloop, maar met 'n low sheen gaan hy baie mooi afvee. Weet, as ek nou my kamer wil verf met 'n mat, is dit maar 'n smaakding of is daar voordele of is dit maar net... Dis definitely 'n smaakding. Verkies jy 'n mat afwerking of verkies jy 'n laagglans afwerking? Ja. Dit verskil van mens tot mens. Ja. Tensy jy, soos ek sê, die mat afwerking wil hê vir die imperfections of dan die low sheen wil hê vir kinderkamers. Ja. Ilona, hoe gaan ons te werk met die mat en die sheen? Dis primers nodig, sit ons hom net op, hoeveel lae? So dis reg, jy het 'n primer nodig, soos hier agter het ons Metal se Pink Wood primer gebruik. Ja. Van daar af sit jy either matte of low sheen op as jou tweede laag en derde, jou toplaag dan.